Ons gaan nou weer kyk na 'n kwadratiese vergelyking en hierdie keer kyk ons spesifiek na die minimum en maksimum waardes en die definisieversameling en die waardeversameling en dit sal nou duidelik word wat daai goeders behels. So nou het ons hierdie keer 'n kwadratiese vergelyking wat ons nou teen hierdie tyd al weet. Dit stel 'n parabool voor. So ons het hier minus x kwadraat plus 4x minus 3. So kom ons kyk eers na die minimum en maksimum waarde. Nou 'n parabool het of 'n minimum waarde of 'n maksimum waarde. En die manier hoe ons dit gaan bepaal is eers om te kyk na hierdie waarde voor die x kwadraat. Die waarde voor die x kwadraat sê eintlik vir jou of dit 'n minimum of 'n maksimum is. Nou ons kyk eintlik na die teken as ek nou praat van die waarde. Nou hierdie waarde is minus en dan kan jy maar eintlik dink aan 'n gesiggie waar hy baie hartseer is. Hier is sy mondjie, die gesiggie is daar. Dit is nie baie mooi nie, maar as 'n hartseer gesiggie, dan weet ons hierdie ding gaan 'n maksimum hê. So daai ene weet ons gaan 'n maksimum hê. Omdat hy sodra hy so is 'n hartseer gesiggie. As daai waarde 'n positief sou gewees het, dan sou hierdie 'n gesiggie gewees het waar die persoon erg lag en dan sou hy 'n minimum gehad het. So ons weet alreeds dit is 'n maksimum. So al wat ons nou te doen staan is om die draaipunt uit te werk. Nou hoe werk mens die draaipunt uit? En teen hierdie tyd behoort julle te weet dat ons hierdie kwadratiese vergelyking in die standaardvorm moet kry. So ons haal eers daai minus uit. Want ons wil nie met 'n minus of 'n getal voor die x kwadraat werk nie. So ons haal hom uit en dan werk ons net met die eerste twee. Die x kwadraat en die ding met die x en die minus 3 los ons eers buite. So ek het die minus net van die eerste twee terme uitgehaal. En dan begin ons met daai stappe. So ons het nou minus 4x, dan begin jy met plus. Jy sit daai minus 4, sit jy nou in die hakie gedeel deur 2 en dan sê jy kwadraat. Maar dan trek jy dit ook af, minus 4 gedeel deur 2 kwadraat, en dan het jy minus 3 nog daar buite, maar onthou ons gaan nou net met die eerste 3 werk, die ene met die plus, nee, want die minus ene gaan ons nou uithaal. So kom ons maal nou maar daai nou ook uit, daar, minus, maar met die minus gaan 'n plus, dat ons net buite die hakie kan kry. So dan het jy nou x kwadraat minus 4x minus 2 kwadraat, en dan maal ons daai nou uit, so dit is dan plus, en dan minus 4 gedeel deur 2 is minus 2 kwadraat, minus 3. En nou kan ons nou hierdie in 'n hakie sit. So jy sit die wortel van die x kwadraat daar, is nou die hakie kwadraat, en dan sit jy daai waarde. Sit jy nou, ja, maar daai was mos nou die plus gewees. Daai minus 2 sit jy daarin, en dan het jy plus, en dan is nou minus 2 kwadraat, en 3 kwadraat gaan vir die minus ook, soos plus 4, 4 plus 4 minus 3 is plus 1. En nou is dit eintlik eenvoudig, want hierdie is in die standaardvorm. Kyk, hy is in daai vorm van a, is eintlik a, x minus b kwadraat plus q. So hy het die minus daar en hy plus daar. So hierdie gaan lekker werk. So nou weet ons die draaipunt, en wat in hierdie geval, is dit die maksimum, is minus 2 en 1. Ok, so nou vra ons nou goed, wat is die domein? En die domein beteken die definisieversameling. En wat is die definisieversameling? Nou, die definisieversameling se afkorting gebruik ons maar as grootletter D en 'n F, en dit is die x-waardes. Nou met 'n parabool, as daar nie beperkings is nie, is dit maar net alle x-waarde. Alle x-waardes. So jy kan dit sê so, x elemente van R. Jy kan self sê alle x, of jy kan sê dat beteken alle x, of jy kan sê x elemente van minus oneindig tot oneindig, en hierdie hakies veronderstel dit is reële waardes. Okay? Goed, maar nou moet ons nog die range uitwerk, en die range is niks anders as die waardeversameling wat al die moontlike y-waardes is. Nou die y-waardes is nou, moet ons nou uitwerk
uit die draaipunt uit. Want kyk hier, die draaipunt sê maar vir jou eintlik tot waar die y-waardes gaan. Nou, omdat hierdie 'n maksimum is, weet ons die y-waardes, die waardeversameling, die y-waardes gaan van minus oneindig tot by die maksimum gaan. As hierdie 'n minimum funksie was, dan sou hy gegaan het van die minimum af tot oneindig. En jy kon ook gesê het, wel, hierdie is maar die manier hoe jy het sal aanduid nou vir hierdie ene. Ja, goed, hou maar die volgende video's dop.